Dis vir my baie keer of werklike passie en energie en entoesiasme by baie mense ontbreek vandag. Hulle is net heeltyd negatief en pessimisties en swaarmoedig en ek wil amper sê beweeg stadig en swaar of daar gewigte op hulle skouers is. Ek dink een van die redes is dat ons ons energie en ons entoesiasme in verkeerde rigting kanaliseer. Paulus was so 'n mens gewees. Hy was 'n Fariseer gewees. Hy was eintlik 'n Jesus-hater gewees. En toe het hy nou op pad na Damaskus toe, het hy vir Jesus leer ken. En hy het vir Jesus ontmoet en daar het 'n energie in hom opgestaan en daar het 'n passie in hom opgestaan en daar het 'n inspirasie en 'n entoesiasme in hom opgestaan wat skrik vir niks. En ek dink dit is wat elke jong mens nodig het in hierdie lewe en in hierdie wêreld. Is 'n nuwe energie en 'n nuwe inspirasie en 'n nuwe passie waarmee jy leef. Jesus nooi jou dan in Johannes 10 vers 10. Ek het gekom sodat jy lewe in oorvloed kan hê. Wat beteken lewe in oorvloed? Dat jy passievol kan leef, dat jy met 'n doel kan leef, dat jy doelgerig en intentioneel kan leef. 'n Wêreld met onvrede, jy kan leef met vrede. 'n Seerstikkende wêreld waarin die Here jou gesond maak. 'n Lewe van oorvloed en oorwinning is tot jou beskikking.